tema en ons tema gaan op hierdie oomblik oor voels, baie baie mooi. En klein juffrou se skyk julle verlede week gevat op 'n uitstapje om te praat oor die liggaamsdele van voels. En toe donderdag toe sy julle gevat en 5 verskillende voeltjies gaan wys en toe moes julle mos bietjie navorsing gaan doen oor wat se voeltjies ons kry. En nou vandag gaan klein juffrou se skyk julle vat op 'n uitstap weer wou toe en sy gaan vir julle vertel oor die woordjie migrasie. OK, so. Hier gaan jy vir klein juffrou se skyk. Oei. Hallo maats, vandag gaan ons gesels oor migrasie. Kom ons klap dit saam. Migrasie. En met watter klankie begin die woord migrasie? Met 'n m. Baie mooi. Nou vra jy vir my. Wat is migrasie, klein juffrou Suska? Voels migreer wanneer die hulpbronne wat hulle nodig het om te lewe, te min raak in die area waar hulle woon. Sjoe, dis groot woorde. Hierdie hulpbronne is meestal kos en bome vir hulle huisies. Nou onthou julle toe ons gepraat het oor seisoene? Ons het mos 4 seisoene. Kom, sê dit saam met my. Somer, herfs, winter, lente. En toe het ons geleer oor die bladwisselende bome. Nou dink julle dat voels in die somer lekker in so 'n groen boom sy nesie kan bou en genoeg kosse sal hê? Ja. En in so 'n boom in die winter? Nee. Maar nie alle voels migreer nie. Sommige voels kan in die winter oorleef. Gaansie die gaans is een van die voels wat migrasie toepas. In die somer kom bly hulle by ons, want is lekker warm, daar is baie kossies, genoeg blare en takke in die bome om hulle te beskerm. Maar dan word dit herfs en raak dit kouer en moet gaansie nou dink aan hoe hulle hier sal oorleef as dit te koud word. Dan onthou gaansie, ons planeet Aarde bestaan uit 2 halfronde, die noordelike halfrond en die suidelike halfrond. En dit werk teenoor mekaar met die seisoene. So wanneer dit somer hier by ons in die suidelike halfrond is, is dit winter in die noordelike halfrond. So, wanneer dit te koud raak vir gansie en sy maatjies, vlieg hulle na die noorde waar dit besig is om warmer te raak en daar genoeg kossies en blyplek is. En dan, wanneer dit weer warmer hier by ons raak, kom Kansie en al sy maats terug na ons toe. Sê gou vir my, met watse klankie begin die woordjie voels? Luister gou mooi. Voels. Met 'n klankie, baie baie mooi die klankie wat ons verlede week geleer het. Super slim maatjies. OK, so, ons het nou al geleer oor die liggaamsdele van voeltjies. Ons het nou al geleer oor tipe voels. Ons het geleer oor migrasie en vandag gaan klein juffrou se skei hulle op die laaste uitstapie na die woud toe vat en ons gaan leer oor wat die voeltjies se lewens moeilik maak en dit is die woordjie besoedeling. OK, so ons gaan kyk hoe besoedeling die voeltjies affekteer. Is julle reg? Hier gaan klein juffrou se skei. Ons het 2 weke terug by ons seetema gepraat oor hoe ons die strande kan besoedel deur ons papiere soos morsjorse neer te gooi. Nou, besoedeling kan ons voels ook affekteer. Dit beteken dat hulle lewe sleg maak. Eerste is lugbesoedeling. Ons fabrieke en besighede gee slegte gasse af. Terwyl die voels vlieg, gaan hulle deur hierdie dik laag slegte lug en dit maak dat hulle nie lekker kan asemhaal nie en dit beskadig hulle longe. Hierdie kan veroorsaak dat voeltjies nie te lank kan lewe nie. Tweede is geraasbesoedeling. Ons hou mos nie van te veel geraas rondom ons nie. Nou voeltjies hou ook van stilte. Die grootste effek wat geraasbesoedeling op voels het, is dat hulle sukkel om te kommunikeer. Kommunikeer is 'n ander woord vir praat of gesels. Voels praat mos deur te fluit. Kan jy fluit?
Juffrou sukkel nog 'n bietjie daarmee, maar ek oefen. Nou, as daar te veel geraas is, soos bou en klomp karre, te veel grassnyers, te veel vliegtuie of te veel harde musiek, dink jy die voeltjies sal mekaar kan hoor of met mekaar kan gesels? Derde het ons waterbesoedeling. Sommige fabrieke en besighede gooi slegte goed soos olie in die see uit en die watervoëls word geaffekteer deur hierdeur. Die olie gaan sit aan hulle vere vas en maak dat hulle nie kan vlieg nie. En dan wanneer die voeltjie homself probeer skoonmaak, sluk hy hierdie slegte olie in en vergiftig hy sy lyfie. Dit kan maak dat die voeltjies doodgaan. So my liewe maatjies, wat kan ons doen om die voeltjies te help? Jou huiswerkies is, gaan praat 'n bietjie met jou gesin, mama, papa, ouma, boetie of sissie en dan dink julle saam aan maniere hoe ons die voeltjies kan help en minder kan besoedel.